Christus en baie welkom aan elkeen van julle by ons erediens vanoggend. Dis my groot voorreg om vanoggend weer op hierdie manier saam met julle in julle huise te kan kuier. En dis my gebed dat ons saam wees vanoggend, selfs al is ons op verskillende plekke, werklik 'n geseënde belewenis sal wees. En dis my gebed dat ons nie vanoggend by hierdie erediens sal wegstap sonder om aangeraak te wees nie. Ons begin dan nou ons erediens deur eers na ons fotum te luister, die seën van die Here te ontvang en daarna ons lofsang saam te sing. Kom ons luister dan nou na die woorde waarmee ons onsself vanoggend tot God nader. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Geliefdes, daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Hemelse Here, ons nader onsself vanoggend tot U met hierdie erediens. Ons kom na U toe uit vreemde omstandighede, omstandighede wat maar baie dikwels buite ons beheer voel, omstandighede wat 'n klomp emosies in ons losmaak. U alleen, Here, weet wat nou in ons hart is.
Jy alleen weet hoe lyk die gedagtes wat deur ons kop gaan. En daarom kom ons vanoggend na U toe. Ons kom lê alles voor U neer. Ons kom om te hoor wat U ook deur U woord van ons vanoggend wil sê. Dankie Here dat U in tye soos hierdie steeds met ons is. Dat U woord steeds waar is. En dat ons in tye soos hierdie steeds na U woord en die verkondiging van U woord kan luister. Hier is ons Here. Maak ons harte stil en ons harte oop, sodat ons kan hoor wat U vanoggend ook vir ons wil sê. Raak ons aan. Ons bid dit in U naam. Amen. Geliefdes, wat 'n ingrypende en eienaardige paar weke moes hierdie laaste weke nie in die lewe van daardie eerste disippels gewees het nie. Want net 'n paar weke gelede met Palmsondag het hulle nog saam met Jesus Jerusalem binne gestap om Paasfees daar te gaan vier. En soos hulle Jerusalem binne stap, was dit 'n feestelike atmosfeer en kon hulle sommer voel dat iets groots aan die gebeur is. Maar min het hulle geweet wat. Want net later in daardie selfde week het hulle Here, die Messias, die een wat hulle gedink het die gestuurde van God is, aan die kruis gehang en gesterf. Hulle het hom begrawe en hulle het gedink dat alles nou verby is. Hulle hoop was aan skerwe. Net om die Sondag by die graf te kom en te ontdek dat het leeg is en die opgestane Here te ontmoet. En dalk het hulle toegedink dat alles nou weer na normaal sal terugkeer, want Jesus is weer by hulle. Ja, dalk net met sekere tye, maar ten minste is hy daar en kan hulle hom sien. Maar toe kom daardie onverwagse donderdag. Die dag van die hemelvaart. Net toe hulle gewoond was aan hoe alles nou is en gedink het dat alles terug na normaal is, toe gee Jesus sekere opdragte, maak sekere beloftes en word voor hulle oë opgeneem en vaar Jesus na die hemel toe. En daar staan hulle. Daar staan hulle na die hemel en staar. Alleen, verdwaas, onseker. Wat 'n wipplank tyd moes daardie laaste paar weke nie in die disippels se geloof gewees het nie. Stil en verward kyk hulle na mekaar, want hulle voel so totaal alleen gelaat. Hulle Here is weg, en die Gees wat hy beloof het, is nog nie uitgestort nie. En verdwaas en deur mekaar wonder hulle, hoe nou verder? Hoe maak 'n mens as jou Here weg is? En daarom word hierdie Sondag tussen Hemelvaart en Pinkster, tradisioneel Exaudi Sondag genoem. Nou, Exaudi is dieselfde Latynse woord wat ook in die psalms gebruik word as 'n uitroep tot God. 'n Uitroep dat hy tog na ons hulp geroep moet luister. Hierdie woord en hierdie dag van vandag beskryf iets van hoe alleen en weerloos 'n mens kan voel. Ja, soms selfs van God verlate kan voel. Net soos die disippels wat verdwaas en alleen na die hemel staan en staar. En geliefdes,
Dalk verstaan jy daardie emosie en daardie uitroep tot God vanoggend baie goed. Dalk het jy al in jou lewe die teenwoordigheid en die nabyheid van God een oomblik baie intens beleef. En net daarna, dalk net 'n dag of wat later, dan voel God so totaal en al afwesig. Die een oomblik het jy nog presies geweet wat jy moet doen en hoe jy moet aangaan. En die volgende dag is jy onseker van hoe nou en wat nou. Ewe skielik staan jy ook verdwaas na die hemel en staar. En voel God so ver, so afwesig. En dit laat 'n mens weerloos en magteloos voel. Dalk is dit presies waar die grendeltyd en die effek daarvan op besighede en beroepe en gesinne jou nou het. Of dalk het jy al voorheen in jou lewe in ander omstandighede presies dit beleef. Maar geliefdes, ek en jy is nie die eerste gelowiges wat dit soms beleef nie. Ja, selfs gelowiges in die Bybel het hierdie soort vrae gevra en hierdie soort worsteling deurgegaan. Dis 'n normale deel van die seisoene van gelowige wees. Dalk nie so gemaklik nie, maar tog normaal. En daarom gaan ons vanoggend op hierdie Exaudi Sondag, hierdie Sondag van uitroep tot God, na 'n paar verskillende tekste kyk. Om die verskillende kante van gelowige wees, die verskillende seisoene van geloof te belig. En kom ons kyk of ons uit hierdie verskillende gelowiges se belewennisse antwoorde kan kry op ons eie worsteling en die gevoelens wat ons ook soms het van God se afwesigheid. Psalm 23 is seker die heel bekendste psalm of bekendste gedeelte in die Bybel. En aan die begin van hierdie psalm word daar met soveel geloofsoortuiging gesê. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. En dis soos ons ook met tye vir God beleef. Ons voel sy seën en ons ervaar sy versorging en ons het vrede omdat ons weet dat hy teenwoordig is en ons lei. Dalk is dit presies waar jy nou in jou geloof en in jou lewe is. Maar as ons eerlik is, moet ons ook erken dat ons dit nie altyd so beleef nie. Soms is dinge net nie so seker en vas nie. Maar ons is ook nie die enigstes wat dit soms anders beleef nie. Ook in die Bybel het gelowiges nie altyd 'n Psalm 23 belewenis gehad nie. Kyk net wat word in die direk voorafgaande Psalm, in Psalm 22 gesê. En hoor hoe klink die stem van 'n diep gelowige mens wat bloot net in 'n ander seisoen van sy geloof is. Daar. Ons lees Psalm 22. My God, waarom het U my verlaat en bly U ver as ek om hulp roep? My God, ek roep 'n dags en U antwoord nie. Ook snags, maar ek kry geen rus nie.
Hierdie is eindelijk precies die teenoorgestelde belevenis als in Psalm 23. Hier is niet sprake van waters waar daar vrede is nie. Hierdie man sien amper nie eers die groen weivelde nie. Hy beleef nie op hierdie oomblik die Here se teenwoordigheid en lyding nie. Inteendeel, hy beleef dat God afwesig en stil is. Hy voel alleen gelaat. En ek dink dit is nogal betekenisvol dat Jesus juis hierdie psalm aan die kruis aanhaal. Nie omdat Jesus wil sê dat God afwesig is nie, want hy is nie. Maar omdat Jesus homself wil identifiseer met die worsteling van mense, met die swaar van die skrywer van Psalm 22. En dis presies wat ons ook soms beleef. Dalk is dit wat jy nou beleef. Jy bid en bid en glo en glo, maar dit voel of daar nie uitkoms kom nie. Jy vra en smeek en probeer, maar dit lyk nie of die krisis verlig nie. Waar is God dan? Waar is sy ingrype? En dit is swaar vraag om in 'n mens se lewe te moet vra. Maar dit is belangrike vraag om op antwoorde te kry, so dat ons in alle omstandighede, in alle seisoene, in ons geloof staande kan bly. En dalk is dit belangrik dat ons juis op hierdie punt praat oor geloof. Ons glo in God. Maar hierdie geloof gaan deur verskillende seisoene. Met tye wys dit verskillende eienskappe. En ek dink dat die Bybel vir ons veral van twee seisoene van ons geloof vertel. En ja, net so natuurlik as wat dit is vir seisoene om te kom en te gaan, net so normaal is dit vir jou om hierdie verskillende geloofseisoene in jou hart en in jou geloof te beleef. Nou die eerste soort geloof wat ons raak lees, is 'n soort opregte, kinderlik vertrouende geloof. Dis die geloofseisoen wat ons in Psalm 23 sien. Dis die soort geloof wat ons by Dawid sien, as hy vir Goliat tegemoet stap. Nie met 'n spies of met 'n swaard nie, maar met 'n paar klippies en 'n slingervel, omdat hy 'n absolute sekerheid het, dat God sal ingryp. Dis die soort geloof wat Jesus by die Romeinse bevelvoerder sien, wanneer hy vir Jesus vra om sy slaaf te genees, en vas glo dat Jesus sommer so van 'n afstand af die opdrag kan gee en sy slaaf sou gesond word. En dan lees ons in Lukas 7 vers 9. Jesus was verwonderd toe hy dit hoor. Hy draai toe om na die mense wat agter hom aangekom het en sê, ek sê vir julle, in Israel het ek nooit so 'n groot geloof teëgekom nie. Die eerste geloofseisoen spreek van 'n kinderlike vasglo en vertroue. Maar dis nie die enigste seisoen wat daar is nie. Dis nie die soort geloof wat ek en jy en die gelowiges in die Bybel altyd beleef nie. Daar is soveel voorbeelde in die Bybel. Dink maar aan Job, 'n diep gelowige man. Maar tog het Job nie gesing dat hy niks kort kom nie. Hy het nie gesing van groen weivelde waar daar vrede is nie, want dis bloot nie wat hy op daardie stadium van sy lewe beleef het nie. Maar tog wou hy eerder eerlik met God worstel in sy geloof. Ja,
ook te midden van moeilijke omstandigheden. Geliefdes, soms wordt die gebed niet nou beantwoord nie, of tenminste niet beantwoord zoals ons gehoop het nie. En dan is het niet omdat jij niet genoeg gegloeid het nie. Soms kom die uitkomst niet zoals ons gedink het nie. En dan krijg je daar die kinderlijke geloof van ons seer. Maar bij Job en bij zoveel andere gelovigen in die Bijbel leer ken ons in hierdie tye een ander seizoen van geloof. Een soort geloof wat aanhang en vastklou ten alle koste en in alle omstandighede. Dis die soort geloof wat bly vertrou en bly volhard, selfs as die omstandighede nie verander nie. Dis die soort geloof wat ons by Jesus sien, as hy vra dat die lydensbeker by hom verby moet gaan, maar dit nie doen nie. Is hier die soort geloof wat ons raak lees in Psalm 22, as die gelowige digter worstel met die skynbare afwesigheid van God. En geliefdes, dis vir ons nodig en belangrijk om hierdie twee kante, hierdie twee seisoene van geloof raak te sien. Een kinderlijke geloof en een aanhang ten alle koste geloof. Want waarschijnlijk gaan allemaal van ons beide van hierdie seisoene ergens in ons levens beleef. Ja, soms gaan ons kinderlik kan vertrou en Godse verzorging in oorvloed kan beleef, soos Psalm 23 sê. Maar soms gaan dinge net nie so eenvoudig wees nie. Soms gaan het ook voel of Godse stem nie meer daar is nie en gaan dit nodig wees om aan God te bly vasthou, getrou te bly in ons geloof. Selfs as die gebed nie verhoor word en die omstandighede nie verander, soos ons gehoop het nie. Maar my broers en susters, wat maak ons dan as dinge nie uitwerk soos ons gehoop het nie? Wat doen ons as dit voel of die Here afwezig is? Voor die antwoord hierop moet ons gaan naar die boek Habakuk. Habakuk smeek om Godse ingrijpen in die volkse omstandighede. Maar dit gebeur nie soos hulle gehoop het nie. Inteendeel, hulle situasie vererger. Maar ten spyte daarvan, lees ons aan die einde van die boek toch van Habakkukse geloof wat aanhang ten alle koste. Ons lees in Habakkuk 3 vers 17 tot 19. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Die Here my God, gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Habakuk wys hier hoe lyk 'n vasklou aan God, selfs as dinge nie uitgewerk het soos ek graag wou hê nie. En dan noem hy 'n paar voorbeelde van dinge wat dalk verkeerd kan loop, dinge wat in sy eie situasie wel verkeerd geloop het. Hy sê, al is daar nie olie om lig te gee nie.
Al is daar nie oeste om kos op die tafel te sit nie, al is daar nie meer groot vee of klein vee in die kampe nie. Met ander woorde, al verloor ek selfs die dinge wat ek nodig het om aan die gang te bly. Wat ook al die omstandighede, nogtans sal ek aan God vashou. Nogtans sal ek my geloof op hom rig. Habakuk wil eindelijk vir ons sê dat ons nie ons vreugde in omstandighede of in seëninge moet soek nie, maar in God. Want selfs as daar die dinge wegval, selfs as my gebede nie verhoor word soos ek gehoop het nie, selfs as God nie ingryp soos ek wil hê nie, selfs as ek die donker kant van die lewe beleef, sal ek nogtans aanhang, sal ek vasklou aan my geloof. En dan doen ons dit met alles in ons, want ons weet dis net God wat ons, soos ons in die gedeelte lees, op hoë plekke veilig kan laat loop en ons in een stuk daar kan oorkry. Geliefdes, God vat dalk nie altyd die hoogtes voor jou weg nie, maar hy sal jou altyd vaste voete gee om oor die moeilike plekke te kom en selfs daar staande te bly. Dalk is een van die belangrikste woorde in die Bybel hierdie woordjie nogtans. Want dis om te sê dat ek nie aan God vashou vir die dinge om my of as gevolg daarvan, maar ten spyte daarvan. Want selfs as daar die dinge wegval, sal ek nogtans aan God vashou en op hom vertrou. Miskien is hierdie een woordjie die by mekaar kom punt van die twee geloofseisoene. Die kinderlike geloof en die aanhang ten alle koste van geloof kom in die woordjie nogtans by mekaar. Dalk beleef jy op hierdie stadium in jou lewe die kinderlike geloof soos in Psalm 23. En wil jy sing van God se versorging en van sy liefde en die oorvloed wat jy ervaar? En dan moet jy dit doen. Maar dalk beleef jy op hierdie stadium moeiliker tye. Tye waar jy alleen en godsverlate voel. Tye waar jy voel dat God eerder op ander maniere moes ingryp. Waar jy voel soos die gelowige in Psalm 22 en ook wil uitroep, waarom het u my alleen gelos? Waarom het u nie ingegryp nie? En geliefde, dit maak nie van jou minder van 'n gelowige nie. Dit beteken net dat jy dalk nou in die aanhang ten alle koste geloofseisoen is. My broer en suster, waar jy jouself vanoggend of in die toekoms in die geloofseisoene bevind en wat jou omstandighede ook al is, hou nogtans vas aan God. Selfs al voel dit of dit nie meer sin maak nie. Selfs al vra jy vra en worstel jy hier binne in jou, vind nogtans jou vreugde en jou hoop in die Here. Want hy is daar. Sy stem roep ook na jou. En dis hy alleen wat jou staande sal laat bly op al die moeilike plekke in jou lewe. Amen. Geliefdes, ons sing nou ons slotlied saam en ons sing hierdie lied vanoggend ook as ons geloofsbelydenis. Daarna sal daar 'n geleentheid vir stilgebed wees waar jy met God kan praat oor alles wat jy vanoggend gehoor het.
en wat het ook voor jou in jouw leven betekent. Maar kom ons sing eers ons slotlied. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Zo zonder tijd of verdwijfelen in vrouw.
Geliefdes, baie dankie dat julle by vanoggend se erediens ingeskakel het. Net voor ons groet, gaan we vinnige afkondiging. Soos julle weet, kon die damesbijeenkomst wat ons beplan het vir die 5de April ongelukkig nie voortgaan nie as gevolg van die grendeltyd wat toe in plek gestel is. Maar gelukkig het ons daar die geleentheid gekry om saam met twee ander gemeentes ons eerste virtuele damesbijeenkomst te hou. Nou dit vind plaas op die 6de Junie, 10:00 die oggend, en Dominee Janine Bevelou Manders gaan met ons gesels oor om weer hoop te kry. Al die inligting wat julle gaan nodig hê en die link om deel te wees van hierdie bijeenkomst gaan later uitgestuur word, maar ek wil julle graag so lank hiervan vertel dat julle daardie tydsgleef kan oophou in julle beplanning vir daardie dag en dat julle sommer 'n koppie koffie en 'n stukkie koek gereed kan kry om saam met ons damesbijeenkomst te hou, selfs al is ons allemaal by ons huise en ver van mekaar af weg. Julle is ook welkom om die foto wat saam met die erediens uitgestuur is, aan ander mense uit te stuur. Geliefdes, ek hoop dat dit vir elkeen van julle 'n baie goeie en 'n geseënde week is wat voorlê. Pas julle self mooi op. Totsiens.